In today's story, you will learn real Afrikaans you can use at a clinic or doctor's visit. This is essential Afrikaans for real life. Before we start, let's learn a few important words that you will hear in the story. Siek, siek. Pyn, pyn. Bekommerd, bekommerd. Kliniek, kliniek. Ontvangsdame, ontvangsdame. Verpleegster, verpleegster. Medisyne, medisyne. Dokter, dokter. Ondersoek, ondersoek. Voorskrif, voorskrif. Now I'm going to tell you the story slowly in Afrikaans. Try to listen for the words you have just learned and see how much of the story you can understand. Relax, you don't need to understand everything yet. My naam is Daleen. Ek is by die huis. Vandag voel ek nie lekker nie. Ek voel siek. Ek probeer rus, maar dit word erger. My maag is seer. My kop is seer. Ek staan op, maar ek voel duiselig. Ek dink by myself: iets is fout. Ek is bekommerd. Ek weet ek het hulp nodig. Ek bel my vriendin en sê vir haar: Ek voel nie goed nie. Ek het baie pyn. Sy vra: Moet jy nie dalk 'n dokter gaan sien nie? Ek antwoord: Ja, ek dink jy is reg. Sy sê: Dit klink ernstig. Gaan sommer vanoggend na die kliniek toe. Ek ry na die kliniek. By die kliniek stap ek in en praat met die ontvangsdame. Ek sê: Goeiemôre. Ek voel nie lekker nie. Sy vra: Wat is die probleem? Ek antwoord: Ek is siek. Ek het pyn. Is dit 'n noodgeval? Ek sê: Nee, dis nie 'n noodgeval nie. Ek wil net graag die dokter sien. Sy sê: Natuurlik, sit asseblief hier. Ek sit en wag. Ek voel swak. Ek dink: Ek is bly ek het gekom. Na 'n rukkie roep die verpleegster my. Die verpleegster vra: Waar het jy pyn? Ek antwoord: Hier, op my maag. Sy vra: Hoe lank voel jy al so? Ek sê: Sedert vanoggend. Sy sê: Die dokter sal jou nou sien. Die dokter vra: Hoe voel jy? Ek sê: Ek voel baie siek. Die dokter luister na my hart. Die dokter ondersoek my. Hy sê: Dit is nie baie ernstig nie, maar jy moet rus. Die dokter gee vir my 'n voorskrif. Jy moet hierdie medisyne neem. Ek vra: Wanneer moet ek dit neem? Hy antwoord: 2 keer per dag. Ek sê vir die dokter: Dankie vir u hulp. Hy sê: Gaan rus, kom terug as jy nie beter voel nie. Ek loop uit die kliniek. Ek dink by myself: Dit was die regte besluit. Ek is bly ek het hulp gevra. Terug by die huis voel ek rustiger. Ek drink my medisyne. Ek voel beter. Are you enjoying these videos? Give this video a like and hit subscribe. It really helps us bring you more fun Afrikaans stories. Great job! Now I will translate the story into English. As you listen, try to remember as much Afrikaans as you can. My naam is Daleen. My name is Daleen. Ek is by die huis. I am at home. Vandag voel ek nie lekker nie. Today I don't feel well. Ek voel siek. I feel sick. Ek probeer rus, maar dit word erger. I try to rest, but it gets worse. My maag is seer. My stomach hurts. My kop is seer. My head hurts. Ek staan op, maar ek voel duiselig. I stand up, but I feel dizzy. Ek dink by myself. Iets is fout. I think to myself, something is wrong. Ek is bekommerd. Ek weet ek het hulp nodig. I am worried. I know I need help. Ek bel my vriendin en sê vir haar. I phone my friend and say to her, Ek voel nie goed nie. Ek het baie pyn. I don't feel well. I have a lot of pain. Sy vra: "Moet jy nie dalk 'n dokter gaan sien nie?" She asks, "Shouldn't you go to see a doctor?" Ek antwoord: "Ja, ek dink jy is reg." I answer, "Yes, I think you are right." Sy sê: "Dit klink ernstig. Gaan sommer vanoggend na die kliniek toe." She says, "It sounds serious. Go to the clinic this morning." Ek ry na die kliniek. I drive to the clinic. By die kliniek stap ek in en praat met die ontvangsdame. At the clinic, I walk in and speak to the receptionist. Ek sê: "Goeiemôre. Ek voel nie lekker nie." I say, "Good morning. I don't feel well." Sy vra: "Wat is die probleem?" She asks, "What is the problem?" Ek antwoord: "Ek is siek. Ek het pyn." I answer, "I am sick. I have pain." Sy vra: "Is dit 'n noodgeval?" She asks, "Is it an emergency?" Ek sê: "Nee, dis nie 'n noodgeval nie. Ek wil net graag die dokter sien." I say, "No, it's not an emergency. I just want to see the doctor." Sy sê: "Natuurlik, sit asseblief hier." She says, "Of course, please sit here." Ek sit en wag. Ek voel swak. I sit and wait. I feel weak. Ek dink: Ek is bly ek het gekom. I think, "I am glad I came." Na 'n rukkie roep die verpleegster my. After a while, the nurse calls me. Die verpleegster vra: "Waar het jy pyn?" The nurse asks, "Where do you have pain?" Ek antwoord: "Hier, op my maag." I answer, "Here, on my stomach." Sy vra: Hoe lank voel jy al so? She asks, "How long have you felt like this?" Ek sê, sedert vanoggend. I say, "Since this morning." Sy sê, die dokter sal jou nou sien. She says, "The doctor will see you now." Die dokter vra, hoe voel jy? The doctor asks, "How do you feel?" Ek sê, ek voel baie siek. I say, "I feel very sick." Die dokter luister na my hart. The doctor listens to my heart. Die dokter ondersoek my. The doctor examines me. Hy sê, dit is nie baie ernstig nie, maar jy moet rus. He says, "It's not very serious, but you must rest." Die dokter gee vir my 'n voorskrif. The doctor gives me a prescription. Jy moet hierdie medisyne neem. You must take this medicine. Ek vra, wanneer moet ek dit neem? I ask, "When must I take it?" Hy antwoord, 2 keer per dag. He answers, "Twice a day." Ek sê vir die dokter, dankie vir u hulp. I say to the doctor, "Thank you for your help." Hy sê, gaan rus, kom terug as jy nie beter voel nie. He says, "Go rest. Come back if you don't feel better." Ek loop uit die kliniek. Ek dink by myself, I walk out of the clinic. I think to myself, dit was die regte besluit. Ek is bly ek het hulp gevra. "That was the right decision. I am glad I asked for help." Terug by die huis voel ek rustiger. Back at home, I feel calmer. Ek drink my medisyne. I take my medicine. Ek voel beter. I feel better. Now it's your turn to practice speaking. Repeat each line from the story. My naam is Daleen. Ek is by die huis. Vandag voel ek nie lekker nie. Ek voel siek. Ek probeer rus, maar dit word erger. My maag is seer. My kop is seer. Ek staan op, maar ek voel duiselig. Ek dink by myself, iets is fout. Ek is bekommerd. Ek weet ek het hulp nodig. Ek bel my vriendin en sê vir haar, ek voel nie goed nie. Ek het baie pyn. Sy vra, moet jy nie dalk 'n dokter gaan sien nie? Ek antwoord, ja, ek dink jy is reg. Sy sê, dit klink ernstig. Gaan sommer vanoggend na die kliniek toe. Ek ry na die kliniek. By die kliniek stap ek in en praat met die ontvangsdame. Ek sê: "Goeiemôre, ek voel nie lekker nie." Sy vra: "Wat is die probleem?" Ek antwoord: "Ek is siek. Ek het pyn." Sy vra: "Is dit 'n noodgeval?" Ek sê: "Nee, dis nie 'n noodgeval nie. Ek wil net graag die dokter sien." Sy sê: "Natuurlik, sit asseblief hier." Ek sit en wag. Ek voel swak. Ek dink: ek is bly ek het gekom. Na 'n rukkie roep die verpleegster my. Die verpleegster vra: "Waar het jy pyn?" Ek antwoord: "Hier, op my maag." Sy vra: "Hoe lank voel jy al so?" Ek sê: "Sedert vanoggend." Sy sê: "Die dokter sal jou nou sien." Die dokter vra: "Hoe voel jy?" Ek sê: "Ek voel baie siek." Die dokter luister na my hart. Die dokter ondersoek my. Hy sê: "Dit is nie baie ernstig nie, maar jy moet rus." Die dokter gee vir my 'n voorskrif. Jy moet hierdie medisyne neem. Ek vra: "Wanneer moet ek dit neem?" Hy antwoord: "2 keer per dag." Ek sê vir die dokter: "Dankie vir u hulp." Hy sê: "Gaan rus, kom terug as jy nie beter voel nie." Ek loop uit die kliniek. Ek dink by myself: dit was die regte besluit. Ek is bly ek het hulp gevra. Terug by die huis voel ek rustiger. Ek drink my medisyne. Ek voel beter. Time to practice. I'll say the English, you say the Afrikaans. Ready? Let's go. Dizzy. Duiselig. Emergency. Noodgeval. Prescription. Voorskrif. Examine. Ondersoek. Sick. Siek. Worried. Bekommerd. Clinic. Kliniek. Medicine. Medisyne. Since. Sedert. Doctor. Dokter. Receptionist. Ontvangsdame. Well done. Now we are going to listen to the story again, this time at normal speed. This will help you to get used to how Afrikaans sounds when it's spoken naturally. Just listen and enjoy. My naam is Daleen. Ek is by die huis. Vandag voel ek nie lekker nie. Ek voel siek. Ek probeer rus, maar dit word erger. My maag is seer. My kop is seer. Ek staan op, maar ek voel duiselig. Ek dink by myself, iets is fout. Ek is bekommerd. Ek weet ek het hulp nodig. Ek bel my vriendin en sê vir haar, ek voel nie goed nie. Ek het baie pyn. Sy vra, moet jy nie dalk 'n dokter gaan sien nie? Ek antwoord, ja, ek dink jy is reg. Sy sê, dit klink ernstig, gaan sommer vanoggend na die kliniek toe. Ek ry na die kliniek. By die kliniek stap ek in en praat met die ontvangsdame. Ek sê, goeiemôre, ek voel nie lekker nie. Sy vra, wat is die probleem? Ek antwoord, ek is siek, ek het pyn. Sy vra, is dit 'n noodgeval? Ek sê, nee, dit is nie 'n noodgeval nie. Ek wil net graag die dokter sien. Sy sê, natuurlik, sit asseblief hier. Ek sit en wag. Ek voel swak. Ek dink, ek is bly ek het gekom. Na 'n rukkie roep die verpleegster my. Die verpleegster vra, waar het jy pyn? Ek antwoord, hier op my maag. Sy vra, hoe lank voel jy so? Ek sê, sedert vanoggend. Sy sê, die dokter sal jou nou sien. Die dokter vra, hoe voel jy? Ek sê, ek voel baie siek. Die dokter luister na my hart. Die dokter ondersoek my. Hy sê, dis nie baie ernstig nie, maar jy moet rus. Die dokter gee vir my 'n voorskrif. Jy moet hierdie medisyne neem. Ek vra, wanneer moet ek dit neem? Hy antwoord, 2 keer per dag. Ek sê vir die dokter, dankie vir u hulp. Hy sê, gaan rus. Kom terug as jy nie beter voel nie. Ek loop uit die kliniek. Ek dink by myself, dit was die regte besluit. Ek is bly ek het hulp gevra. Terug by die huis voel ek rustiger. Ek drink my medisyne. Ek voel beter. Congratulations! You did great today. You practiced listening, understanding and speaking Afrikaans. Please remember to like and subscribe to the channel for more Afrikaans stories and real-life practice. See you in the next story.